Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Ek luister na 'n gesprek en ek praat met iemand en ons gesels oor trofees wat gejag word. En hierdie persoon sê vir my daar is nou die nuwe ding is om seekoei te jag. En ek vra nou, wat maak 'n mens met 'n seekoei? Jy kan uiteraard glad nie eens die vleis gebruik nie. Wat doen 'n mens met dit? En hy sê vir my die buitelanders sal 'n trofee maak van die seekoei. Die vleis is nie bruikbaar nie. Dit is goed genoeg vir diere gebruik en te voer vir diere soos leeu's en dies meer. En nou vra ek myself die vraag, hoekom 150 000 rand spandeer om 'n seekoei te skiet, net vir 'n trofee, en die trofee word dan uiteraard dan nou uitgevoer, verwerk, en dit gaan nog etlike duisende rande kos. En toe ek nou sit en ek bepeins hierdie goeders, toe besef ek dat die vyand soek ook trofee. Hy kyk rond, hy sê, daar is 'n kind van God en ek wil hom my trofee maak. En dan kom hy met alle aanslag en dan probeer hy die kinders van God omvergooi. Dan soek hy jou as 'n trofee. Maar ek dank die Here dat ons onder sy beskerming en onder sy bloed is. Dan kan die vyand absoluut niks aan ons doen nie. Ons is veilig en verseker geen trofee van die vyand nie. So ons is so bevoorreg dat ons koningskinders is, beskut, beskerm en veilig. En ek verseker gaan nie pronk in die kabinet van die vyand nie. Maar ek is 'n koningskind, gewas in sy bloed, en ek is daar waar hy my beskerm, my koning, koning Jesus. Herlewingsgroete.